Huisgenoot was daar vir Bobby en Annetjie se verloving. Toe bring ons julle die droomtroue op die strand. En nou nog 'n eksklusiewe eerste. Bobby van Jaarsveld by sy eersteling Sion vir Huisgenoot lesers. Boonop met die nuwe skooljaar om die draai, is daar heerlike kosidees vir jou kinders se kosblikke. Kry vandag nog die eerste Huisgenoot van